Goeiedag, ek is Marcus Matthies van die AP Kerk Steinsburg. Dit is my voorreg om vandag met julle te gesels oor die Here se verbondsverhouding met ons. Weet jy, verhoudings tussen mense in hierdie wêreld is baie keer onstabiel. Ons dink dikwels aan verhoudings asof dit 'n gee en 'n neem verbintenis is. Solank as wat ek iets uit die verhouding put, is ek bereid om in die verhouding te bly staan. Solank die ander persoon bly gee, maar die oomblik wanneer die ander persoon onstabiel raak of wanneer die ander persoon iets doen wat ek nie verwag nie, wanneer die ander persoon my teleurstel, dan wil ons die verhouding beëindig. Ons dink baie maal so oor verhoudings tussen ons en ons vriende of ons familie of dalk selfs 'n huweliksmaat. Miskien is dit een van die redes waarom daar soveel egskeidings in ons dag is. Genadiglik geliefdes, lyk die verhouding waarin ons met die Here staan anders. En dit lyk anders, omdat die Here met ons in 'n verbondsverhouding tree. Waarom tree die Here met ons in 'n verbondsverhouding? Die Here tree met ons in 'n verbondsverhouding, omdat God vir homself 'n volk bymekaar wil maak, wat hom dien, wat hom liefhet, wat in 'n volmaakte gemeenskapsverhouding met hom staan. Hy wil vir ons 'n God wees en hy wil hê dat ons sy volk moet wees. Die vraag is, wat is 'n verbond? Vir ons as moderne mense is dit dikwels moeilik om te verstaan wat 'n verbond is, juis omdat ons amper nooit met iemand anders in 'n verbond tree nie. Ons weet nie wat dit is nie, want ons het nooit met 'n verbond te doen nie. Daarom is dit nodig om te gaan kyk na wat 'n verbond is, sodat ons kan verstaan in watter tipe verhouding die Here met ons staan. In hierdie aanbieding gaan ek nogal redelik gebruik maak van die boek van ou Palmer Robertson, The Christ of the Covenant. Hierin gee hy die definisie van 'n verbond as volg weer. Hy sê 'n verbond is 'n verbintenis in bloed, soewerein ingestel. 'n Verbond is 'n verbintenis in bloed, soewerein ingestel. Mense sou dit ook anders kon verwoord om dit in makliker taal weer te gee en te sê, 'n verbond is 'n lewe en dood verbintenis wat die Here instel. In die eerste plek moet ons dadelik vir mekaar sê dat 'n verbond 'n verbintenis tussen persone is. Die doel of die gevolge van 'n verbondsluiting is altyd die totstandkoming van 'n formele verhouding, net soos 'n huwelik. Dit is nie 'n kontrak alleen nie. Ons dink nie aan 'n huwelik asof dit net 'n kontrak is nie. Baie mense sal vir jou sê, as hulle wil weet wat 'n verbond is, dat dit iets soos 'n kontrak is, amper soos 'n selfoonkontrak wat 'n mens met 'n selfoonmaatskappy sluit. Ek gee 'n bedrag geld elke maand en die selfoonmaatskappy gee 'n diens waarin hulle 'n sekere hoeveelheid minute en 'n sekere hoeveelheid data tot my beskikking stel. Maar 'n verbond is baie meer as dit. Verbond het te doen met die verbintenis van mense, van persone. In die geval van God, is dit 'n verbintenis tussen God as persoon en die mens as persoon. Die beste verduideliking van wat dit beteken dat die verbond 'n verbintenis in bloed of 'n lewe en dood verbintenis is, vind ons sekerlik in Genesis hoofstuk 15. Ek gaan dit vir ons voorlees. Na hierdie dinge het die woord van die Here tot Abraham gekom in 'n gesig en gesê, "Vrees nie, Abraham. Ek is vir jou 'n skild en jou loon is baie groot." Toe vra Abraham, "Here, Here, wat sal U my gee aangesien ek sonder kinders heen gaan en die erfgenaam van my huis die Damaskener Eliezer is?" Verder het Abraham gesê, "Aan my het U geen nageslag gegee nie. So sal dan die bediende van my huis my erfgenaam wees." Toe kom die woord van die Here tot hom en sê, "Hierdie een sal jou erfgenaam nie wees nie, maar die een wat uit jou liggaam sal voortkom, hy sal jou erfgenaam wees." Daarop lei hy hom uit na buite met die woorde, "Kyk nou op na die hemel en tel die sterre as jy hulle kan tel." En hy sê vir hom, "So sal jou nageslag wees." En hy het in die Here geglo en hy het hom dit tot geregtigheid gereken.
Verder het hy vir hom gesê, ek is die Here wat jou uitgelei het uit Ur van die Galdeërs om jou hierdie land in besit te gee. En hy sê, dis nou Abraham, Here, Here, waarin sal ek weet dat ek dit in besit sal neem? En hy antwoord hom, neem vir my 'n 3 jaar oud vers en 'n 3 jaar oud bokooi en 'n 3 jaar oud ram en 'n tortelduif en 'n jong duif. En hy het dit alles vir hom gebring en dit middeldeur gedeel en die helftes teenoor mekaar gelê. Maar die voëls het hy nie verdeel nie. Toe kom daar roofvoëls op die dooie diere af, maar Abraham het hulle weggejaag. En toe die son wou ondergaan, val daar 'n diepe slaap op Abraham. En kyk, skrik en groot duisternis het hom oorval. Daarop sê hy vir Abraham, weet verseker dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in 'n land wat aan hulle nie behoort nie. Daar sal hulle diensbaar wees en verdruk word 400 jaar lank. Maar ek sal ook 'n nasie oordeel aan wie hulle diensbaar moet wees en daarna sal hulle uittrek met baie goed. Maar jy sal na jou vaders gaan in vrede. Jy sal in goeie ouderdom begrawe word. En die vierde geslag sal hierheen terugkom, want die ongeregtigheid van die Amorite is tot nog toe nie vol nie. Ek gaan net eers tot daartoe lees. Die Here maak aan Abraham sekere beloftes. Abraham glo in die Here, hy glo die Here se woord, maar hy vra nog steeds vir verdere versekering. Hy wil weet, waaraan sal ek weet dat ek dit alles in besit sal neem? Die Here se antwoord kom in die vorm van hierdie verbondsluiting. Hy beveel vir Abraham om 'n 3 jaar oud vers, 'n 3 jaar oud bokkooi en 'n 3 jaar oud ram te neem, 'n tortelduif en 'n jong duif en dit vir die Here te bring. Abraham sny dan hierdie diere middeldeur en hy pak die helftes teenoor mekaar. Die voëls verdeel hy nie, maar hy pak hulle ook teenoor mekaar. Dit was die gebruikelike manier om 'n verbond te sluit. Die Hebreëse woord vir verbond beteken letterlik om 'n verbond te sny. Deur hierdie handeling verklaar die deelnemers aan hierdie verbond, die verbondmakers, dat hulle hulle self tot mekaar verbind in 'n lewe en dood verbintenis. Hierdie aksies bring 'n eed mee van selfvernietiging as die verbond verbreek word. As hulle die verbond sou breek, vra hulle daarmee dat hulle eie liggame gebreek sou word, soos wat hierdie diere gebreek is. As hulle die verbond sou breek, vra hulle dat hulle eie bloed sou vloei, soos wat hierdie diere se bloed gevloei het. In die geval van die Here se verbond met Abraham, verbind die Here God homself dus tot die mens deur 'n bloedeed. Die almagtige God verbind homself deur 'n eed van lewe en dood om die verbondsbeloftes wat hy aan Abraham gemaak het, na te kom. In kort kan ons dus die kenmerke van God se verbond met hom so opsom. God bring 'n verbond verbaal tot stand deur 'n verklaring. Hy verbind homself aan die mens deur aan ons beloftes te maak. Hy stel ook gewoonlik sekere eise aan ons. Hy lê sekere verantwoordelikhede op ons. Die verbondsverbintenis is 'n lewe en dood verbintenis. Die bloed wat vloei wys op die vloek wat die verbondsmaker oor homself sal bring as hy nie die verantwoordelikhede van die verbondsooreenkoms nakom nie, as hy dit versuin. Dit is baie interessant om daarop te let dat ou Palmer Robertson ook 'n sterk saak daarvoor uitmaak dat God reeds van die begin van die skepping af met sy skepingswerke in 'n verbondsverhouding staan. Ons kan maar net kyk na twee tekste, Jeremia 33 vers 20 tot 21. So spreek die Here, as julle my verbond met die dag en my verbond met die nag kan verbreek, dat daar geen dag of nag op hulle tyd is nie, dan sal ook my verbond met Dawid my kneg verbreek kan word. Dat daar vir hom geen seun sal wees wat regeer op sy troon nie, en met die leviete, die priesters, my dienaars. Jeremia 33 vers 25 tot 26. So sê die Here:
As ek my verbond met dag en nag, die insettinge van hemel en aarde nie vastgestel het nie, dan sal ek ook die nageslag van Jakob en van my knecht David verwerp, dat ek nie uit sy nageslag heersers sal neem oor die nageslag van Abraham, Isaac en Jakob nie, want ek sal hulle lot verander en my oor hulle ontferm. Die Heere het echter nie net met sy skeppingswerke in 'n verbond gestaan nie. Die Heere het echter ook met Adam in 'n verbond gestaan, reeds voor die sondeval. Hosea 6 vers 7 lees soos volg. Maar hulle het, soos Adam, die verbond oortree. Daar het hulle troueloos teen my gehandel. As ons Genesis 2 vers 15 tot 17 lees, dan sien ons daar dat die Heere reeds in daardie gedeelte met Adam in 'n lewe en dood verbintenis staan. Ek gaan dit vir ons voorlees en dan kyk julle of julle dit kan raak sien. Toe het die Heere God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Heere God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. As deel van die skepping, is die mens verantwoordelik om God se insettinge wat hy in die skepping ingebou het, te gehoorsaam. Daar is ten minste drie inherente verordeninge wat ons uit hierdie Genesis gebeure in God se skeppingswerk kan onderskei en wat daarin gebed is. Naamlik die Sabbat, die huwelik en arbeid. Genesis 2 vers 2 tot 3 sê, en God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het, en op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het, en God het die 7de dag geseën en dit geheilig, omdat hy daarop gerus het, van al sy werk wat God geskaap het deur dit te maak. God seën nie die Sabbatdag ter wille van homself nie. Die Sabbat is immers gemaak vir die mens, sê die Here Jesus in Markus 2 vers 27. In Exodus 20 vers 8 tot 11 lees ons dat die motief vir die Sabbatsonderhouding in verband met God se skepping in verband gebring word. God stel die rusdag in, sodat die mens nie 'n slaaf van sy werk sal word nie. God het die 7de dag geheilig, en daardeur wys die Skepper God ook hoe hy gedien wil word. Die rusdag kan nie in die Nuwe Testament afgestel word nie, want dit is 'n skepingsverordening. In die Ou Testament het die Sabbatsrus altyd voor die mense gelê. Hulle moes 6 dae se arbeid verrig, dit moes eers plaasvind, dan volg die 7de dag se rus. Die verwagting van rus wat kom, toon die verwagtingskarakter van lewe in die ou verbond aan. In Deuteronomium 5 vers 12 tot 15 gee die Here weer vir ons die Sabbatsgebod. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun, of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou os, of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en diensmaagd kan rus soos jy. En dan kom die interessante motivering daarvoor. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipteland 'n slaaf was, en die Heere jou God jou daar vandaan uitgeleid deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Hier word die motivering vir die Sabbatsonderhouding dus in verband met die volk se redding gebring. Geliefdes, God het oorspronklik vir hom 'n volk geskep. Met die redding van die mens, wat natuurlik begin het direk na die sondeval, herskep God vir hom 'n volk. Die onderhouding van die Sabbat speel in albei 'n baie belangrike rol. Wanneer Jesus op die eerste dag uit die dood opstaan, voltrek hy God se reddingsplan.
Christus' opstanding uit die dood is daarom net so'n groot gebeurtenis soos die oorspronklike skepping. In Jesus' opstanding bring God sy skeppings- of reddingsprogram tot 'n vervulling. Ons kyk nie net vooruit na 'n redding wat nog moet kom nie, ons kyk terug na 'n redding wat reeds in Christus gekom het. Ons kyk daarom ook nie net vorentoe na 'n sabbatsrus wat ergens in die toekoms moet kom nie. Ons het in Christus reeds rus ontvang. Die gelowige in Christus volg daarom nie die patroon van die ou verbond nie. Ons werk nie 6 dae en dan gaan ons eers op die 7de dag rus nie. Ons werk nie 6 dae en kyk verlangend uit na die rusdag nie. Ons begin die week met die blydskap van die redding wat ons in Christus reeds ontvang het. Uit Christus se oorwinning oor die dood put ons die krag vir die 6 dae van die week wat voor lê. Dan is daar die huweliksverordening. Genesis 2 vers 18. Ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Die Skepper God het dus die huwelik ingestel van die begin van die skepping af. In Genesis 2 vers 22 tot 24 staan daar, en die Here God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring haar na die mens. Toe sê die mens, dit is nou eindelik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. Implisiet is die een wees van die huweliksband ingebou in die skepingswerk van God, en dit bestaan tussen een man en een vrou. Polygamie, homoseksuele verhoudings en egskeiding is 'n verbreeking van God se skepingsorde. Die manier hoe God wou hê dat die mens moes vermeerder en die aarde moes vul was deur middel van die huwelik. Laastens is daar ook die verordening van arbeid of werk wat ons in die skepingsgebeure vind. Betekenisvolle rus kan net gevind word binne die konteks van betekenisvolle arbeid. Genesis 1 vers 27 en 28 sê, en God het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape. En God het hulle geseën en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Hierdie opdrag van die Here noem ons natuurlik die kultuuropdrag. En dit impliseer dat daar gewerk sal word. Die heers behels die ontginning van God se skepingswerke van die aarde tot sy volle potensiaal sodat God daardeur verheerlik kan word. Die arbeidsbeginsel geld ook in die Nuwe Testament of in die Nuwe Verbond. 2 Tessalonisense 3 vers 10 sê, want ook toe ons by julle was, het ons julle dit altyd beveel, as iemand nie wil werk nie, moet hy nie eet nie. Baie mense reduseer die sondeval tot slegs die oortreding van die proefgebod. Die proefgebod is egter die fokuspunt van die toets van die mense gehoorsaamheid. Ons moet die proefgebod sien in die konteks daarvan dat die mens gehoorsaam moes wees aan al God se skepingsverordeninge. Om in 'n verbondsverhouding met die Here te staan, beteken dat ons met ons hele lewe aan God verantwoording moet doen. God eis algehele gehoorsaamheid. Daarom red die Here ons ook in totaliteit. Ons mag nie aan ons verlossing dink as slegs 'n redding van die siel, soos wat party van die sendingorganisasies maak nie. In Christus se verlossing vloei ons opdrag om die evangelie te verkondig en die kultuuropdrag in een. Christus, as die tweede Adam, was algeheel gehoorsaam tot die dood om ons te red. Deur die sondeval het die mens byna God se oorspronklike verbondsdoel heeltemal vernietig. Direk na die sondeval tree God egter met die mens in 'n genadeverbond. Die genadeverbond in Genesis 3 vers 14 tot 19 bevat alreeds al die elemente van God se groot verlossingsplan. Daar is drie godsprake, die aan die slang, die vrou en die man.
Kom ons lees nou Genesis 3 vers 14 tot 19 ter agtergrond. Toe sê die Heere God aan die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die dieren van die veld. Op jou buik moet jy seil en stof moet jy eet al die dae van jou leven. En ek sal vijandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal om die hakskeen byt. Aan die vrou het hy gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap. Met smart sal jy kinders baar en na jou man sal jou begeerte wees en hy sal oor jou heers. En aan die mens het hy gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou ontwil. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou leven. Ook sal dit vir jou dorings en distels voortbring, en jy sal die plante van die veld eet. In die zweet van jou aangezig sal jy jou brood eet, totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem. Want stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Mens hou sekerlik ontvang, wat is die symboliek van die woorde aan die slang? Op jou buik moet jy seil, en stof moet jy eet al die dae van jou leven. In die tekstkritiese era waarin ons leef, sal mense sê, dat hier die antieke verduideliking is van waarom slange op die aarde rond seil en waarom hulle dikwels stof eet. Ons kan echter nie so na die Bybel toe gaan nie. Hier die uitspraak van die Here aan die slang is baie beslis ook van toepassing op die duivel. Dit is een duidelike oordeelsuitspraak oor die duivel, omdat die duivel die mens verlei het. Hier is twee ander belangrike sake wat ons moet aanraak. Die eerste is die saak van wie die saad van die Satan is. Ons sou sekerlik hiermee kon sê dat die saad van die Satan almal is wat in die toekoms ongehoorsaam aan die Here sou leef. In 'n sekere sin is dit almal wat uit die mens gebore word, want van daardie dag af is die mens geneig om God en sy naaste te haat in die woorde van die Heidelbergse katechismus. Almal wat teen die Here in opstand staan, is dus die saad van die Satan. Nou wie is dan die saad van die vrou? In God se genade het hy sekere van die mense wat uit Eva gebore sou word, sy hart verander, en bepaal hy dat daar uit haar sekere mense sal wees, wat aan die Here gehoorsaam is. Mense wat in vijandskap staan teen die duivel, en in gehoorsaamheid aan die Here wil leef. Uiteindelik, wys hier die woorde van Genesis 3 vers 15, natuurlik na die groot verlossing in ons Here Jesus Christus. Hy is die een wat uit die vrou sal voortkom, en die kop van die slang sal vermorsel. Hy is die een wat die uiteindelike oorwinning oor die Satan sal behaal. Die Godspraak aan die vrou bevat seën en vloek. Die seën lê daarin dat sy wel swanger sal word en kinders sal baar. Alhoewel sy eintlik moet sterf en haar oortredinge die einde van die mensdom op aarde moet beteken, kom die Here in sy genade en hy sê dat dit nie die einde is nie. Dit is die begin. In sy genade sê die Here dat die mens nog kinders sal hê en dat hulle uit die vrou gebore sal word. Hier is ook die vloek, namelijk dat Eva met smart kinders sal baar, wat natuurlijk daarop dui dat sy geboorte pyne sal hê, maar wat ook dui op elke vrou wat hartseer en verdriet sou beleef van 'n kind wat ongehoorsaam aan die Here leef en wat hom nie dien nie. Eva het dit beleef net in die volgende hoofstuk waar Kain en Abel met mekaar in 'n geveg betrokke geraak het en die een die ander dood geslaan het. God se woord aan die man bevat ook seën en vloek. Die seën behels dat daar wel kos op die tafel sal wees. Eintlik moes die aarde as gevolg van die vloek wat op die aarde is, die mens heeltemal verhoed om brood te hê om van te lewe. Maar in sy genade het die Here dit so bepaal, dat die mens toch iets sal hê om van te leef. God sal sorg dat daar genoeg is om van te leef, so dat die mens kan bly voortbestaan
en die uiteindelijke redding kan kom. Die vloek lê daarin dat die aarde dorings en distels sal voortbring. Voortaan sal die mens nie meer baie makkelijk sy brood verdien nie. Ons sou dit so kon saamvat. Die groot vijand van die Here het Godse skepingswerk aangeval. Hy het die beeld van God aangeval en hy wou dit skend. Terwille van sy eer kom die Here en hy vernietig nie die mens nie, maar hy tree met die mens in 'n genadeverbond. In die genadeverbond met Adam en Eva na die sondeval is al die elemente van Godse verlossingsplan vir die mens reeds teenwoordig. Ja, die aarde is vervloek om die mense ontwil, die dood het in die wêreld ingetree, die vrou sal met smart kinders baar, die mens sal sy brood met smart verdien, met moeite verdien, maar daar is ook die beloftes van redding. God self sal iemand uit die vrou gebore laat word, wat die slang se kop sal vermorsel, wat die duivel sal oorwin. Na die gebeure van Genesis 3, deur die verloop van die heilsgeskiedenis, sien ons hoe die Here in verskillende verbondsbedelinge met die mens tree. Eers met die mens voor die sondeval, dan met Adam en Eva na die sondeval. In die volgende plek waar ons lees dat die Here met die mens in 'n verbond getree het, is natuurlik met die sonvloed. In God se verbond met Adam het ons gesien hoe daar twee lyne in die geskiedenis ontwikkel. Die een lyn is die saad van die Satan en die ander lyn is die saad van die vrou. Die verbond van Noag moet gesien word in die konteks van hierdie twee lyne wat ontvou. Aan die een kant wys dit hoe God absoluut sy toren en vernietigende straf op die saad van die Satan laat neerkom. En aan die ander kant sien ons in die verbond van God met Noag sy absolute genade en onverdiende guns wat hy op die saad van die vrou laat neerkom. Kom ons blaai na Genesis 6 vers 5 tot 8. Toe die Here sien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was en al die versinsels wat hy in sy hart bedink altyd deur net sleg was, het hy die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het en daar was smart in sy hart. En die Here sê, ek sal die mens wat ek geskape het van die aarde af verdelg. Die mens sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemel, want dit berou my dat ek hulle gemaak het. Maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. Het is belangrik om daarop te let dat hierdie verbond van die Here met Noag uit en uit ook 'n genadeverbond is. In Genesis 6 vers 18 sê die Here, maar met jou sal ek my verbond oprig. Jy moet in die ark gaan, jy en jou seuns en jou vrou en die vroue van jou seuns saam met jou. In Genesis 7 vers 1 sê die Here aan Noag, gaan in die ark, jy en jou hele huisgesin. Dit is baie interessant om hier te sien hoe die geregtigheid wat die Here uit genade aan die familiehoof, aan Noag geskenk het, dien as 'n basis sodat al sy kinders en hulle vrouens ook by hierdie verbond ingesluit word. Daar is 'n sterk verband tussen die verbond wat die Here met Noag sluit en die verbond wat die Here met die skepping voor die sondeval met die mens gesluit het. Die Here sê in Genesis 9 vir Noag, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Die harmonie wat daar oorspronklik tussen die mens en die res van die skepping geheers het voor die sondeval, is deur God se oordeel na die sondeval versteur. En daarom sê vers 2 van hoofstuk 9, die vrees en die skrik vir julle sal wees oor al die diere van die aarde en al die voëls van die hemel. Maar die mens sal steeds oor die aarde heers. Die Here sê, hulle is in julle hand oorgegee. Terselfdertyd moet ons in die Here se verbond met Noag ook God se reddende hand sien. God verlos die wat verlore is. Voor die vloed was dit die mens se goddeloosheid wat die Here daartoe gedring het om hierdie sondvloed oor die wêreld te bring, om die ganse mensdom byna te vernietig. Maar Noag het genade in die oë van die Here gevind. Noag was dus nie sondeloos nie. Die Here red hom en sy familie uit genade. In die Here se verbond met Noag word God se oorspronklike skepingsdoel en sy verlossingsdoel aan mekaar gebind.
Met ander woorde, deur die Here se verlossing is hy terselfdertyd besig om sy oorspronklike skepingsdoel, namelijk gemeenskap met God, te laat realiseer. Die laaste belangrike punt waarby ons kortliks gaan stilstaan in God se verbond met Noag, vind ons in hoofstuk 8 vers 20 tot 22. En Noag het vir die Here 'n altaar gebou en van al die rein en diere en al die rein voels geneem en brandoffers op die altaar gebring. En die Here het die lieflike geur geruik en die Here het in sy hart gesê: Ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, want die versinsels van die mense hart is sleg van sy jeug af. En ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref soos ek gedoen het nie. Deur hierdie eed verbind die Here homself daartoe om die wêreld te bewaar tot en met die volëinding daarvan. Die Here sal nooit weer die ganse mensdom vernietig voor die volëinding van die wêreld plaasvind nie. As 'n mens die verse lees, sou ons verwag dat die Here eerder die wêreld tot niet moes laat gaan, aangesien die Here hierin verklaar dat die versinsels van die mense hart altyd deur net boos is, altyd net sleg is. Maar die Here weet dat die probleem van die sonde nie deur veroordeling en vervloeking opgelos kan word nie. Die aarde moet behoue bly, sodat daar 'n ander oplossing vir die probleem van sonde voorsien kan word. Daarom bepaal die Here ook in Genesis 9 vers 6, hy wat die bloed van 'n mens vergiet, sy bloed sal deur die mens vergiet word, want God het die mens na sy beeld gemaak. Die Here wil die mensdom behoue laat bly, sodat daar uit die mens die verlosser gebore kan word wat redding sal bring. In sy genade sorg die Here dat die saad van die vrou wat hom dien en in vyandskap met die duiwel staan, dus behoue bly. Die Here ontplooi sy verlossingsplan verder wanneer hy vir Abraham uit Ur van die Chaldeërs roep. Soos ons reeds genoem het, sluit die Here dan in Genesis 15 met Abraham 'n formele verbond. In hierdie verbondsluiting word die implikasies van die een wat die verbond verbreek uitgebeeld in die diere wat opgesny word. In die bloed wat in jou are vloei, lê jou lewe opgesluit. Die een wat die verbond verbreek, se bloed sal vloei soos wat die bloed van die diere gevloei het. Daar is egter een baie belangrike aspek van God se verbondsluiting met Abraham waarby ons nog nie stilgestaan het toe ons vroeër na die gedeelte gekyk het nie. Ek wil julle aandag graag vestig op Genesis 15 vers 17 tot 18. En na sononder, toe dit heeltemal donker was, gaan daar 'n rokende oond en 'n vuurige fakkel tussen die stukke vleis deur. Op die dag het die Here met Abraham 'n verbond gesluit en gesê: Aan jou nageslag gee ek hierdie land, van die rivier van Egipte af, tot by die groot rivier, die Eufraatrivier. Anders as wat die mense verwag, het Abraham nie tussen hierdie stukke vleis, hierdie dooie diere, deur beweeg, wat die vloek van die verbondsverbreker voorstel nie. Die Here het dit nie van Abraham verwag nie, hy het 'n diepe slaap oor Abraham gebring. Die Here weet, dat Abraham hierdie verbondsooreenkoms nie kan nakom nie. Na die sondeval het die mens sy vermoë om die eise van die verbond te hou verloor. Ons sal dit anders kan stel en sê, na die sondeval het al die mense, die ganse menslike geslag, verbondsverbrekers geword. As dit dus van ons sou afhang, sou God se beloftes wat hy telkens in sy verbondsluitings teenoor die mens maak, nooit realiseer nie, omdat ons telkens die verbond van die Here verbreek. In sy genade beweeg die Here alleen tussen hierdie opgesnyde diere heen. God alleen neem verantwoordelikheid daarvoor dat die beloftes wat hy in hierdie verbond maak, voltrek sal word, dat dit sal realiseer. Die verbondsverhouding van die Here staan vas. Dit hang nie van ons af nie, maar van God. Hy initieer dit, hy gee sy beloftes, hy neem die volle verantwoordelikheid. Die aangrypende is dus, dat die Here nie net vir sy kant van hierdie verbondsverhouding verantwoordelikheid neem nie. Hy aanvaar ook die mens se verantwoordelikheid vir die eise wat hy aan die mens stel
om aan hom gehoorzaam te wees. Dit beteken nie dat Abraham of dat ons geen verpligtinge in die verbondsverhouding het nie. Maar die Heere dramatiseer die genadige aard van sy verbondsluiting met ons deur alleen tussen die opgesnyde diere deur te beweeg. Dit is asof die Heere verklaar, ek beloof, ek as die almagtige God verbind myself plegtig daartoe om hierdie verbondsverhouding te voltrek. Die dood mag nodig wees, maar die beloftes van hierdie verbond sal vervul word. In Christus vervul die Heere hierdie belofte. In hom is God met ons. Jezus dra die vloek van die verbondsoortreder, sodat Godse beloftes aan Abraham en ook aan ons vervul kan word. Voordat ons echter gaan kyk hoe Jezus die verbondsvloek op hom geneem het, gaan ons nie doorsichtelik kyk na die Here se verbondsbedeling onder Moses en later ook David. Die volgende plek in die hels geskiedenis waar die Here sy verbondsverhouding verder ontplooi, vind ons in die verbond met Israel by Sinai, waar die Here vir sy volk die wet gee. Ons moet die historiese konteks waarbinne die Here die wet gee, baie mooi in gedagte hou om die wet van die Here en die plek daarvan in die Ou Testament reg te verstaan. Die Here gee sy wet aan Israel, nadat hulle alreeds met hom in 'n verbond staan, deur Abraham. In Exodus 2 vers 23 en 24 lees ons, en in daardie lang tyd het die koning van Egypte gesterwe, en die kinders van Israel het gesug en gewee klaag vanweë die slavernij, en hulle geroep om hulp oor hulle slavernij het opgeklim tot God, en God het hulle gekerm gehoor, en God het gedink aan sy verbond met Abraham, met Isaac en met Jakob. Ons sien dus hier, dat die Here met die nageslag van Abraham, met die Israeliete, in 'n verbondsverhouding staan op grond van sy verbond met Abraham. Die aanvangswoorde van die 10 gebooie wys duidelik, dat God sy wet gee vir 'n volk wat hy uit genade gered het. Onder Moses gee die Here nou 'n uiterlike vorm en opsomming van sy wil. Hy openbaar aan sy verbondsvolk op 'n konkrete manier hoe hulle moet lewe. In die verlede het die Here somtyds sy wil op 'n lukrake manier aan sy verbondskinders bekend gemaak. Nou kom die Here en hy gee 'n konkrete uiting aan sy wil binne die verbondsverhouding. En hy doen dit deur die wet. Luister byvoorbeeld na Exodus 34 vers 28. En hy was daar by die Here 40 dae en 40 nagte, dis natuurlik toe Moses op die berg Sinai was en die wet van die Here daar ontvang het. Hy het geen brood geëet en geen water gedrink nie, en hy het op die tafels die woorde van die verbond, die 10 woorde geskrywe. Dieselfde gedagtegang kom voor in Deuteronomium 4 vers 13. Toe het hy aan julle sy verbond verkondig wat hy julle beveel het om te doen, die 10 woorde, en dit op die 2 kliptafels geskrywe. Die bedoeling van die verbond onder Moses was nooit dat die mens deur volmaakte wetsonderhouding die ewige lewe sou kon verdien nie. Die mens het daardie vermoë reeds by die sondeval verloor. Die offerdiens wat onder die Mosaïese verbond ingestel is, wys duidelik op ons onvermoë om die Here volmaak te dien. Die beginsel in Genesis 15 vers 6, naamlik regverdiging van Abraham deur die geloof was hier ook in plek gewees, selfs by die wetgewing van die Here. God het steeds mense regverdig verklaar en hulle regverdig gereken op grond daarvan dat hulle hom geglo het. Gehoorsaamheid aan die wil van die Here was belangrik in elke vorm van die verbond voor en na Moses. Die vervulling van God se verbond onder Moses word natuurlik in Jesus Christus gevind. Lees gerus saam met my Matteus 5 vers 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. In die bergpredikasie wys Jesus daarop dat hy die nuwe wetgewer is. Sy woorde, julle het gehoor dat daar gesê is, maar ek sê vir julle, toon dat hy 'n veel groter rol as Moses het in verhouding tot die wet. Moses was die middelaar wat die wet van die Here aan die volk bedien het.
Maar Jezus is die oorsprong van die wet wat regeer oor die huis van God, Hebreërs 3 vers 5 en 6. Paulus wijst ons daarop dat Christus die einde van die wet is voor elkeen wat glo. Dit betekent die beskuldigende, veroordelende kracht van die wet is tot niet gemaakt in Christus. Omdat Jezus volmaak regverdig was en die wet volkome gehou het. Dit terwijl hij die vervloeking van een wetsoortreder, van een verbondsverbreker gedraaid. In die Davidische verbond bereik Godse doel om voor homself een volk bij elkaar te maken, een hoogtepunt, tenminste wat die oud-testamentiese tijdperk aanbetref. Onder David arriveer Godse koninkrijk. Dit is niet net die koninkrijk van God wat gekom het nie, maar ook die koning zelf wat gekom het. Die ark van die Heere wordt in triomf naar Jerusalem gebring. Die Heere associeer sy eie koningskap met die troon van David. Die verbond van die Heere met David dien as die formele band waardoor Godse koninkrijk onder sy volk arriveer. In 2 Samuel 7 lees ons hoe die Heere teenoor David verklaar dat hy voorheen nie in huis gewoon het nie, maar dat hy in 'n tent saam met Israel rondgetrek het. Nooit het die Heere vir iemand gevra om vir hom 'n huis van sederhout te maak nie. David vra dat hy vir die Heere 'n permanente huis wil bou. Maar die Heere draai dit om, en van vers 8 af verklaar die Heere deur die profeet Nathan dat hy die een is wat vir David die ewige huis sal oprig. In hierdie genade woord van die Heere aan David toon die Heere dat David sy nageslag vir die Heere huis sal bou. Maar dit begin by die Heere wat eers vir die huis van David huis oprig. Hiermee verbind die Heere Davidse koningskap met Godse koningskap. God sal sy ewige woonplek as koning in Israel oprig en onderhou deur die koningskap van die Davidiese lyn. Die Heere verklaar dus dat Davidse nakomelinge vir ewig op die troon van sy verbondsvolk sal sit. Terselfder tyd sal die Davidiese koning van Israel in 'n besondere verhouding met God staan. God sal vir die Davidiese koning 'n vader wees en hy sal God se seun wees. 2 Samuel 7 vers 14. Die verhouding tussen die seun van David en die seun van God vind sy vervulling in Christus. Jezus verskyn as die vervulling van albei. As die seun van David is hy ook die seun van God. Om koning te wees in Israel is om in 'n verbondsverhouding met die Here te staan. In sy amp as nasionale hoof is die koning bemiddelaar van God se verbond met sy volk. Die koning verteenwoordig God as die verbondshoof van sy volk, maar hy verteenwoordig ook die volk by God. Hierdie plek wat die koning namens die volk van God voor die Here inneem, kan hy net inneem omdat hy as die seun van God gereken word. As seun het hy bepaalde voorregte wat vir hom toegang gee tot die Vader. Vanuit sy kindskap voor God staan hy as verbondsmiddelaar tussen die volk en die Here. Die verbondsbeloftes van die Here in die Davidiese verbond sentreer rondom twee punte: die Davidiese lyn en die troon in Jerusalem. Na Salomo se afgodsdienst verklaar die Here dat die ryk in twee sal skeer. Toch verklaar die Here dat hy ter wille van sy knegt David en ter wille van Jerusalem een stam aan Salomo se afstammelinge sal gee. Telkens wanneer die konings van Juda deur die loop van die geskiedenis sondig en teen die Here oortree en in afgodsdienst verval, is die Here genadig oor sy volk ter wille van die verbondsbeloftes aan David en aan Jerusalem. Die uiteindelike draaipunt kom tydens die koningskap van Manasse in 2 Konings 21. As gevolg van die sonde van Manasse verklaar die Here in 2 Konings 23 vers 26: Ek sal Juda ook van my aangesig verwyder soos ek Israel verwyder het. En ek sal hierdie stad Jerusalem verwerp wat ek verkies het en die huis waarvan ek gesê het my naam sal daar wees. Dit is merkwaardig dat daar vir omtrent 400 jaar altyd 'n koning uit die nageslag van David op die troon in Jerusalem gesit het. Hierdie stabiliteit tydens die Davidiese dinastie was baie belangrik vir God se verbondsvolk. Die volk was nou nie meer 'n nomadiese groep mense wat van plek tot plek agter weiding aangetrek het nie.
Nou was hulle die volk van die Here, inwoners van Godse koninkryk, ingeburger en veilig. In 'n sekere sin het Israel dus nie meer uitgesien na 'n koninkryk wat nog moet kom nie. Die koninkryk van God het vir hulle reeds aangebreek. Toch moet ons hierdie koninkryk steeds sien as afwagtend, soos die res van die Ou Testamentiese tydperk. God het oor hulle regeer, maar dit was steeds net 'n skaduwee van wat moet kom. God was by hulle en onder hulle teenwoordig, maar dit was maar net 'n skaduwee van God se volkome teenwoordigheid wat nog moet kom. Die herhaalde sonde van die Davidiese konings en die uiteindelike ballingskap van Jerusalem wys die onvolmaaktheid van die menslike konings uit die geslag van Dawid duidelik uit. Die verbondsbeloftes aan Dawid staan net so seker en vas soos God se verbond met Abraham. Hy self waarborg sy beloftes deur die volle verantwoordelikheid op hom te neem. Daarom moes Jesus die Christus kom, as die Seun van God en die Seun van Dawid, om volkome te voldoen aan al die eise van gehoorsaamheid wat die Here aan die Davidiese konings gestel het. Om nie af te sluit wil ek graag vir ons die woorde van Matteus 26 vers 26 tot 28 lees. Ek lees dit uit die Nuwe Direkte Vertaling. Terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem. En nadat hy die seëngebed uitgespreek het, breek hy dit, gee dit vir die disippels en sê, neem, eet, dit is my liggaam. Toe het hy die beker geneem, gedank, dit vir hulle gegee en gesê, drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die verbond, wat vir baie uitgegiet word tot vergewing van sondes. Die ballingskap van Godse verbondsvolk uit die beloofde land dramatiseer hulle absolute mislukking onder die ou verbond. Die hartseer werklikheid, broer en suster, is dat Israel nie in staat was om gehoorsaam aan die Here te leef nie. Om hulle kant van die verbond wat God met die mens gesluit het na te kom nie. Reg deur die geskiedenis het die mens daarin gefaal om getrou aan die Here te bly. Adam en Eva, Noag, Abraham, Dawid, hulle was almal verbondsverbrekers. Die hele Israel was verbondsverbrekers. Keer op keer was hulle ontrou aan die Here. Keer op keer het hulle in afgodsdienst verval. Die uiteinde was dat die Here sy volk in ballingskap weggevoer het. Hy het hulle uit die land wat hy aan sy volk deur middel van sy verbondsbeloftes beloof het geban. Die vloek van verbondsverbrekers het op hulle gerus. Toch het die Here gekom en reeds daar in die Ou Testament in die ballingskap tydperk die belofte gegee dat daar 'n dag sal kom wanneer hy 'n nuwe verbond sal oprig. Ek lees vir julle Jeremia 31 vers 31 tot 34. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het op die dag toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egipte land uit te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here. Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê, ken die Here, want hulle sal my almal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. God beloof om Israel se sondes te vergewe en met hulle 'n nuwe verbond te sluit. Hoe kan verbondsverbrekers die vloek wat op hulle rus vryspring? God self bring die oplossing wanneer hy sy seun stuur om mens te word. Om hierdie belofte van 'n nuwe verbond te laat realiseer,
was het eerst nodig dat daar betaal moes word vir die oortredinge van elke verbondsverbreker van die Oud Testament. Jezus het in die plek van elke Oud Testamentiese verbondsverbreker hulle skuld betaal. Jezus se bloed het gevloei om die vloek wat op elke verbondsverbreker is weg te neem. Elkeen ten minste wat in God geglo het. Luister weer na Jezus se woorde by die instelling van die nagmaal. Drink almal daaruit, want dit is my bloed. Die bloed van die verbond wat vir baie uitgegiet word tot vergeving van sondes. Hoe duidelik word dit nie in Jezus se woorde nie? In Christus word al die Ou Testamentiese verbondsbeloftes van die Here vervul. As ons Lukas 22 vers 20 bylees, dan kom daar 'n verdere waarheid aan die lig. Hierdie beker wat ter wille van julle uitgegiet word, is die nuwe verbond deur my bloed. Jezus is nie net die een wat betaal vir al die oortredinge van die Ou Testamentiese verbondsverbrekers nie. Sy sterf aan die kruis is ook die begin van 'n nuwe verbond. Die laaste fase van God se verbondshandelinge het nou aangebreek. In die Ou Testament het die sluit van 'n verbond normaalweg gepaard gegaan met die vergieting van bloed. Daar is 'n dier of diere doodgemaak om die verbond te bekragtig. Die potensiële dood van die verbondsmaker was uitgebeeld deur 'n dier wat sterf. Dis aangrypend. God tree met ons in 'n verbond. Om met jou in 'n verbondsverhouding te tree, moes Jezus sterf. Die begin van God se verbond met ons word bekragtig met Jezus se liggaam wat gebreek word aan die kruis. God se nuwe verbondsverhouding begin met die spykers wat Jezus se liggaam aan die kruis vasnaal. Jezus se bloed het gevloei tot die dood om ons in 'n lewe en dood verhouding aan God te verbind. In plaas van 'n dier, sterf die almagtige Seun van God wat mens geword het. Jezus se sterwe is God se soewereine eed waarmee hy sy nuwe verbond begin. Maar sy sterwe is meer as net 'n bekragtiging, want ons is nie beter as Israel nie. Ons is ook maar al te geneig om van die Here weg te dwaal. Elke verbond het twee kante. Die Here gee beloftes, maar hy stel ook eise. En ons is net soos Israel keer op keer ontrou aan die eise van die Here. Ons oortree keer op keer sy wet. Ons verloon die Here keer op keer. Daarom is Jezus se seisoenverdienste aan die kruis terselfdertyd die betaling vir ons wat onder die nuwe verbond staan se ontrou. Daarom kan ons onder God se genade steeds met die Here in hierdie verbondsverhouding staan. Wat 'n genade dat die Here homself op so 'n wonderbaarlike wyse aan ons kom verbind. Sy verhouding met ons is nie onstabiel nie. En sy verhouding met ons is die grootste vorm van stabiliteit, want die Here bind homself in 'n verbondsverhouding omdat hy ons liefhet.